So na aanleiding van wat ek gister gesê het, dat die skepping, creation, nog steeds deur ons gebeur, positief of negatief, het hang af hoe ons in lyn kom met die beginsels wat die goed laat gebeur. As ons in die positiewe, in die beginsels van die volheid van die godheid wat reeds in ons stap, ervaar ons magic. As ons in die negatiewe stap, judgment, haat, skinder, al daai goed, dan ervaar ons dit. So ek wil dit vandag vir jou duidelik weer sê. Ek en jy is in beheer van ons realiteit. Die realiteit is 'n spieelbeeld van wat hier binne aan die gang is. Dit wat ons dink, dit wat ons glo, wat ons voel, sal ons in die fisiese ervaar. Die Bybel sê dit, die wetenskap, die sielkunde sê dit oor die jare. So ek en jy moet besef dat die verantwoordelikheid van hierdie lewe is in my en jou hande geplaas. En ons kan binne hierdie beginsels besluit hoe lyk die pad vorentoe. Ek weet dit klink scary, maar gaan dink baie duidelik daaroor.